53 deelnemers het op 'n mistige, nat Saterdagoggend vir Stilbaai se tweede kajak visvangkompetisie opgedaag. Die onstuimige see het 'n hele paar manne sommer vinnig laat omdop en lyne laat knoop. Dit het sommige hengelaars na die rivier laat koers kies, waar toestande heel wat kalmer was. Ek gesels met twee manne wat klaar baie nat is. Sê vir my, hoe het julle dit ervaar vanoggend? Ons is Lourens, Molitig, ons wil dan. Die jaar het het baie min is, wil het dan gereed, so net is die water gemoord. Baie gesikkeld. Die stand is nie lekker nie. Ek het so net ingeroeid, en besluit ek nie wat is die stand. Ek het een keer aangehaad, maar ek het hem verloor. Ek het so'n beetje geswem achter, so ek besluit ek hem al warm koffie kom doen. Meer as 200 visse is uiteindelik oor die twee dae gevang en weer vrygelaat na hulle gefotografeer is. Die organiseerders het gesorg dat elkeen by die prysuitdeling iets ontvang. Al was daar nou nie 'n kajak vir almal nie. Diona Oukamp en Wilando Kleinhans, Suid-Kaap Forum.